Psalm 73, die groot raaisel. Psalm van Asaf. Waarlik, God is goed vir Israel, vir die wat rein van hart is. Maar wat my aangaan, my voete het amper gestruikel, my voetstappe het byna uitgegly. Want ek was afgunstig op die onsinniges toe ek die voorspoed van die goddelose mense sien. Want daar is geen kwellings by hulle nie, gesond en vet is hulle liggaam. In die moeite van sterwelinge is hulle nie, en saam met ander mense word hulle nie geplaag nie. Daarom is die trots om hulle soos 'n alsieraad, die geweld bedek hulle soos 'n gewaad. Hulle oop huil uit van die vet, die inbeeldinge van die hart loop oor. Hulle spot en spreek in boosheid, verdrukking. Hulle spreek uit die hoogte, hulle stel hul mond teen die hemel en hulle tong wandel op die aarde. Daarom draai hulle mense hul hierheen en waters in volheid word deur hulle geslurp. En hulle sê, hoe sou God dit weet? En sou daar kennis by die Allerhoogste wees? Kyk, so is die goddelose mense en altyd onbesorg vermeerder hulle die rykdom. Waarlik, te vergeefs het ek my hart rein gehou en my hande in onskuld gewas. Hele dag is ek geslaan en my tuchtiging was daar elke môre. As ek gesê het ek wil ook so spreek, dan sou ek ontrou gewees het aan die geslag van die kinders. Toe het ek nagedink om dit te verstaan, maar dit was moeite in my oë, totdat ek in die heiligdomme van God ingegaan en op hulle einde gelet het. Waarlik, U stel hulle op gladde plekke, U laat hulle in puin val. Hoe word hulle in 'n oomblik 'n voorwerp van verbasing? Vergaan hulle, raak hulle tot niet deur verskrikkings, soos 'n droom nadat 'n mens wakker word. O Here, so verag U as U opwaak hulle beeld. Toe my hart bitter gestemp en ek in my niere geprikkel was, toe was ek dom en het niks geweet nie, ek was in duur by U. Nogtans is ek altyd deur by U. U het my regterhand gevat, U sal my lei deur U raad en my daarna in heerlikheid opneem. Wie het ek buiten U in die hemel, buiten U begeer ek ook niks op die aarde nie. Al beswyk my vlees en my hart, God is die rots van my hart en my deel tot in ewigheid. Want kyk, die wat hulle ver van U afhou, vergaan. U roei almal uit wat van U af hoereer. Maar wat my aangaan, dit is vir my goed om naby God te wees. In die Here, Here het ek my toevlug gestel om al die werke te vertel.